ontdek die waarheid van die Bybel, die boek Handelinge deel 4. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die eerste gemeente van die Afrikaanse in Suid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente. Sou jy belangstel in die Bybelpakkette, dan wil ek hê jy moet pastorie kan my vrou skakel 0722367124 of gaan na my webtuiste https://yahvashua.co.za. Halleluja. Terwyl van u wat dalk vir die eerste keer na die uitsendings kyk, ek wil tog net sê dis moeilik om hier te begin by deel 4. Gaan maar na deel 1 toe en begin by deel 1, want ons gaan sekere Bybelboeke van vooraf deurwerk na die agterkant toe. Ons vind jouself as jy met enige volgende instansie of groepe nie, enige messiaanse groep, Israelvisie groepe, die Hebrew Roots Movement, the Sacred Name Movement, ons nie verwant aan enige kerk, denominasie of organisasie in die wêreld nie. Ons is 'n eindtyd Bybelstudiegroep. Ons gebruik hoofsaaklik volgens die Restoration of the Original Sacred Name Bible, the Rottenham Version, die Restoration Bybel wat in 1860 geskep was deur Dr. Joseph Brandt Rottenham, wat verbann is in die wêreld in 2005, waarvan ek 'n klompie het. Dis die een wat ek vir jou aangebied het in 'n Bybelpakket met 2 boeke. En in die Bybels is die naam Jesus in werklikheid Yeshua, die naam van die Here Jesus in werklikheid Yahvashua. Naam van God is in werklikheid Elohim, die naam van die Here is in werklikheid Jaffa. Die naam van die Heilige Gees in werklikheid die Ruach HaKodesh. Ons is nie Christen nie, maar Jafiste volgens 1 Petrus 3 vers 16. Halleluja. Kom ons bid saam. Baie dankie Vader Jaffa, dat jy het vanmorgen vir ons weer moontlik gemaak het om by mekaar te wees rondom die woord. En vanmorgen bid dat jy die woord in ons midde sal breek. Vader, en ons sal voed met die brood van die lewe en die water van die lewe. Hou ons oë oop om die werke van die duiwel te kan sien. Jy sê het ons geroep Vader om die skanse omver te werp en dat ons in krag en heerlikheid in die Ruach kan beweeg. Die woord sê te vergees bou die bouwers as Yahvashua nie bou nie, en te vergees vecht die vechters as Yahvashua nie vecht. Ons bid vir genade in die mooie naam van Yahvashua. Ons eer hier daarvoor. Halleluja. Baie welkom by Ontbyt met Prof. Hannes. Vertrou dat dit vanmorgen vir u 'n groot seën sal wees. Ons het nou gesien dat die woord vir ons gesê in Handelinge 1 vers 11, dat hy het opgevaar in die hemel terwyl die apostels by hom was, hy het aanskou en toe staan die twee engele daar en hulle sê, waarom staar jy na die hemel? Soos jy hom sien wegvaar het, so sy hom sien terugkeer. Snaaks, dat van die grootste protestante kerk, een van die grootste protestante kerke in Suid-Afrika, dat hulle nie eers glo aan die wederkoms mee nie. Een gedeelte van hulle Bybelkollege, is agnostiese Bybelkollege, kan jy dink, in die Bybelskool, ja, en hulle glo nie aan die wederkoms van Yahvashua nie. Vers 12, daarom draai hulle na Jerusalem, dis die apostels, van die berg af wat genoem word die Olyfberg. So waar was die apostels gewees toe Yahvashua opgevaar het in die hemel? Op die berg Sion. Jy moet net verstaan dat die berg Sion is waar die Rock of the Dome gebou is. Reg oor kan die berg Sion lê die Olyfberg. En wat staan hierso? Daarom draai hulle na Jerusalem van die berg af wat genoem word Olyfberg, wat naby Jerusalem is, so van die berg af. Hulle was op die berg, hulle kom van die berg af. Van waar af is Yahvashua opgeneem in die hemel? Nie van Pick n Pay of van Checkers af nie. Nee, hy het van die Olyfberg af opgevaar in die hemel. Wanneer Yahvashua kom, die kerke leer ons, hy kom na die berg Sion, o Sion, dogter van Israel, ek kom na jou toe. Hy gaan sy voet op die berg Sion, nee, hy gaan sy voet op die Olyfberg sit. En die woord sê, en die Olyfberg sal in twee skeer, is daar in Jesaja. Hy sê, en hy sal in twee skeer, na die weste en na die ooste. En dan sal die dal van Abigidon sal oopmaak. En dis waar die slag van Armageddon gaan plaasvind.
So die olyfberg moet oopmaak, daar haar dal gaan wees, 'n vallei, die vallei van Abigidon, sodat die slag van Armageddon kan plaasvind daarso. Hier sê hy duidelik, dat Jehovah het op die berg, die olyfberg, gestaan. Is dit nie wat gebeur het toe Matteus 24, toe Jehovah uit die tempel uitgekom het, sê die Bybel, hy het op die olyfberg gaan sit. En dan wys hy hulle die tempel. Dan sê die apostel, sê vir ons, wat gaan gebeur? En dan verduidelik hulle oorlog, gerigte van oorlog, pestsiektes, aardbewings, en dan sê hulle, daar te bly ouens, die spookprediker sê, o, dis nou wanneer Rusland, Oekraïne inval, en nou gaan hulle weer rondhardop en sê, en dis wanneer Islam nou Israel gaan inval, gisteroggend, kan jy onthou, die grootste klomp snertstories, hulle het nie waarhede nie, plaas laat die ouens net die woord bedien, dan soek hulle na goed wat sensationeel is, om mense bekommerd te maak, dat hulle finansies in hulle bedienings instort. Vers 12, daarom draai hulle om na Jerusalem, van die berg af, wat genoem word Olyfberg, toe klim hulle van die berg af. Wat na by Jerusalem is, is Sabbatreis ver. Sabbatreis was so binne uurse reis, dan is hulle daar. En toe hulle daar kom, gaan hulle na die bovertrek. Waar gaan hulle heen? Jerusalem toe. Waar kom hulle vandaan? Van die Olyfberg. Hoe ver is Jerusalem van die Olyfberg af? 'N Sabbatreis. So omtrent 'n uurse reis. Vers 13. En toe hulle daar kom, gaan hulle na die bovertrek, waar hulle gewoond was om te vertoef. Waar het Jehovah die nagmaal bedien aan sy disippels? In die bovertrek. Waar het Maria Magdalena, is eintlik Miriam Magdalena, die apostels gekry, na hy opgestaan het uit die doodryk uit, na 3 dae en 3 nagte, in die bovertrek. So hulle het gehou daarvan om by mekaar te kom, is hulle raadsaal gewees, in die bovertrek. En toe hulle daar kom, gaan hulle na die bovertrek, waar hulle gewoond was om te vertoef, namelijk Petrus, nou moet jy luister hierso, Petrus en Jakobus en Johannes, Andreas, Filippus en Thomas, Bartomeas, Matthäus, Jakobus, die seun Alfeus, Simon, die ywerraar en Judas, die seun van Jakobus. En allemaal, nou moet jy kyk wat gebeur. Vers 14. En allemaal het eendragtig volhard in gebed en smekinge. Hy nou die apostelse naam genoem. En nou sê hy vir my in vers 14, saam met 'n aantal vroue, Miriam, die moeder van Jehovah en sy broeders, daar was 'n klomp ander mense ook gewees. En wat doen hulle? Hulle aanbid. Wat het Jehovah gesê vir hulle? In die begin van die boek Handelinge, moet nie weggaan uit Jerusalem uit nie. Daar vers 7 en vers 8, gaan wacht in Jerusalem tot ek julle aandoen, met kracht uit die hoogte uit. Gaan vir julle iets speciaal doen. En nou is hulle hierso, uit opgevaar in die hemel in. Die twee engele het gesê, moet nie bekommerd wees nie. Hy het hulle belofte gegee, soos hy weggevaar het, gaan hy terugkom. Nou is hulle allemaal in die oppersaal. Dit is die bovertrek. In vers 14. Hulle allemaal het eendragtig. Eendragtig beteken, hulle het nie gewarry oor broodpryse of petrolpryse of die ouse tyres moet gechange word en of die kar se alternator moet nagesien word nie. Nee, hulle was eendragtig. Hulle het gebid. Hulle was een van hart, een van siel, een van gees. Hulle het een gemeenskaplike doel gehad. En dis om te bid dat Jehovah moet terugkom. Hierdie apostels het gedink, hy gaan in hulle tyd terugkom. Wat hy het ons gesê daar in Matteus 24, 27, het hy gesê, hierdie geslag sal nie verbygaan, voordat al hierdie dinge gebeur het nie. Skies op Matteus 24, 34. Hy het gesê, hierdie geslag sal nie verbygaan, voor al die dinge, aardbewings, oorlog, gerestgewe, oorlog, pestsiektes, en alles, en hier is Jehovah nou in die hemel in.
So wat verwag hulle nou? Engele sê, soos julle ons sien wegvaar het, so gaan julle ons weer terugkom. So hulle dink hulle is die rapture of die ja, kom ons praat van die parousia generation, want rapture is harpazo. Hulle dink hulle is die parousia generation. En hulle tyd gaan Jafashua kom. En hier gaan hulle nou in die boe vertrek en nou gaan hulle bid totdat hy kom. Want hy het hulle 'n bevel gegee. Gaan wag in Jerusalem. Hulle almal het eendragtig volhard in gebed en smeking. Hulle sou net 2 minute gebid nie. 'N Ou wat smeek is 'n ou wat aanhou bid en smeek en smeek en smeek en smeek. Saam met 'n aantal vroue, Miriam. Want die woord Maria is 'n Katolieke naam. Hulle was Hebreëse vrouens. Weet jy geweet dat in die Koran staan dat Miriam was the mother of Jesus. Die moslims weet dit, maar die Christendom weet dit nie. 'N Ander vroue, Miriam en die moeder van Jafashua met en met sy broeders, met sy broers. Vers 15: In die dae het Petrus in die midde van die disippels opgestaan. Nou, wie was die ou wat nie 'n ruggraat gehad het nie? Petrus. Wie staan op hierso? Petrus. Iets is besig om in Petrus se lewe te gebeur. Van nadat Jafashua uit die doodryk uit opgestaan het. Petrus is besig om 'n gedaanteverwisseling te ondergaan. En Petrus is besig om sy kleer te verander. Hy is besig om 'n ruggraat te kry. En die dae het Petrus in die midde van die disippels opgestaan. Die skare van persone daar bymekaar was omtrent 120, so daar's omtrent 120 mense daar. En gesê: Broeders, met ander woord hy praat met die bruid. Broeders. Dis nie die kerk nie, want daar was nie 'n kerk nie. Die woord kerk is eers 327 na Yeshua geskep deur Konstantin by die Council of Nicea. As gestig, die woord kerk kom by 34 na Yeshua, wanneer die Rooms-Katolieke kerk gestig word. Roman Catholic Church, Church. Roman beteken Roman Empire, Catholic beteken United, en Church beteken Universal. Universeel is hy een kerk, she's the mother of all churches. Dis hoekom ons sê, kerk is nie, ons is 'n Bybelstudie groep. Broeders, vers 16, die bruid, hierdie skrif moet vervul word, wat die Ruach HaKodesh voorspel het, deur die mond van Dawid aangaande Judas, wat die leier was van die wat Jafashua gevange geneem het. So nou kom Petrus en hy sê, ou Judas was, koning Dawid het al gepraat en verkondig van dit wat Judas sou gedoen het. Want hy is saam met ons aantal gereken en die lot van hierdie bediening verkry. So Judas Iskariot was een van die 12 apostels gewees wat Jafashua ingetrek het. Hy, dis natuurlik Judas Iskariot, nadat Jafashua gesterf het, en hy dan is te grond gekoop met die loon van ongeregtigheid en daarvoor geval en oop en daarvoor geval en oopgebars en al sy ingewande het uitgestort. Nou wil ek net sê, daar's 'n verskeidenheid, ek dink daar's 3 verskillende verduidelikings wat met Judas gebeur het, Judas Iskariot. Judas Iskariot, hierso sê Petrus, hy het vooroor geval en sy binnegoed het uitgebars en hy het gesterf. Ander gedeelte sê wees en hy het selfmoord gepleeg. 'N Ander gedeelte sê dat hy het op die tempel se trappe het hy gesterf. So daar's nou weerspreek die Bybel homself. Nee, die Bybel weerspreek hom nie. Soos ek al so 'n bietjie gesê het, wanneer ons na die 4 evangelies kyk, Matteus, Markus, Lukas en Johannes, en dit is soos by 'n roebord te staan. Jy sien 'n ongeluk plaasvind, maar op elke hoek van die roebord staan iemand anderster. Dieselfde ongeluk gebeur op dieselfde oomblik. Al 4 die mense sien dieselfde ongeluk, maar jy kyk hom van verskillende kante af. En dis maar nou weer wat basies hier gebeur. Hy het gesterf, wat vir my belangrik is, hy het gesterf, Judas Iskariot. Hoe hy gesterf het, is my onbelangrik.
Dit maak nie vir my saak hoe hy gesterf het nie. My selfmoord gepleeg het en of sy binnengoed uitgeval het en of die honde hom opgevreet het, maak hom my nie saak nie. Want daar is die godsaligheid daarin. Vers 19. En dit het bekend geword aan die inwoners van Jerusalem, sodat hulle daardie stuk grond in hulle eie taal Akladema naam genoem het. Dit is bloedgrond. Bloedgrond. Hoekom? Dit die dood van Jafashua veroorsaak. Bloedgrond. Vers 20. Want daar staan geskrywe in die boek van die Psalms: laat sy woonplek woes word en laat daar geen inwoners in wees nie, en laat 'n ander een sy opsieners amp neem. As ek nou vinnig vir jou vra, wie was die een wat Judas Iskariot se opsieners amp ingeneem het, wat die apostel geword het? Gou-gou. Dit was Paulus gewees. Paulus. Jy sien, daar was 'n kriteria, daar was 'n kwalifiserende eienskap om 'n apostel te wees. Dis hoekom hierdie Nikkie van die Westhuis en Adboshoff en al hierdie ouens wat vandag apostels is, hulle is nie apostels nie. Abornado het hulle apostels gemaak. Hy het homself apostel gemaak. En toe het hy nou hierdie ding van hy maak almal apostels. Dis almal maar NAR opset. Als dit doen met die NAR. New Apostolic Reformation Movement in die wêreld. So jy moes Jafashua gesien het om 'n apostel te wees. Maar waar Paulus, toe hy Saulus was, Jafashua gesien op die pad van Damascus, wanneer die lig hom ontstraal, dan sê hy: "Wie is u, Jafashua?" Dan sê hy: "Ek is Jafashua wat jy vervolg. Saulus, Saulus, vir jou hart om teen die prikkels te stop." Hy het Jafashua gesien. Hy het nie die Vader gesien nie. Hy het Jafashua gesien. En daarom kon hy apostel geword het. Hierdie ander ouens het nie een, hulle kwalifiseer nie een om 'n apostel te wees nie, want hulle het hom nie gesien nie. Baie interessante gedeelte tot môreoggend as Jaffa lewe en gesondheid spaar. Maranatha. Jafashua kom weer. Halleluja.